Hulle weet as ek opkom, is dit, verstaan jy. The EPL starts tonight. We are back. Back to the drama. Back to the bantering. Back to the bakleiery. Ek hoop julle is gereed vir dit, ons. Because there's going to be a lot of upsets and surprises. There's going to be a lot of drama this season. And there's going to be a lot of shocks. So maak julle harte sterk. En wees julle sterk met die banter, because ons gaan nie vloekery allow nie en jy is frustrated en jy wil ons nonsens vertel. En asseblief, ouens, support jou team. Support jou team. Moenie jou team sleg praat, whether it's good or bad, you support your team. Moenie squeal oor die coaches nie. Moenie huil oor die coaches nie. It's their decisions. As die teams die coaches wil blaas, laat hulle geblaas word. Moet jy nie gaan sleg praat van die team nie. En as 'n paar van julle wat lyk hy doen. Maar ek sê julle nou, home and away. Ek collect. Home and away. Wees julle sterk. Julle gaan maar nou banter en perform. Hey, wat's home and away en wat? Home and away. Ek collect. Wie ever die league wen, home and away. Ek collect punte by julle. Because my team gaan warm is die season. Last season was maar net 'n tip of the iceberg. Ons het net midfield genodig, stamina in die midfield. Maar die season ons gaan dans. Ons gaan dans. En die anders praat klaar van hey, ons vat alles. Hey, is ons season. Hey, paar oupas gesign. Wat is fyn. Is fyn, is fyn. Is fyn. Maar dit gaan rof is, die dans gaan rof is. Vir Liverpool en Man City sien ek nie so mooi nie. Coach changes. They might be fighting relegation, those two. Or the bottom, maar Tottenham kan maar die wêreld gekoop het. Home and away. Home and away. Home and away. Ek sê hulle nou al home and away en julle kan maar beklem met my. Home and away. Let the banter begin.